Jou daaglikse CLF inspirasie. Kos. Liewer 'n stukkie droë brood met vrede daarby as 'n huis vol kos met 'n getwis daarby. Spreuke 17 vers 1. Ons almal hou daarvan om lekker te eet. As ons lekker en genoeg kos in ons huise het, voel ons tevrede en gelukkig. Nou is dit ook so dat daar baie huisgesinne is wat regtig amper niks kos het om te eet nie. So baie arme mense het net 'n stukkie brood om te eet. Dan is daar weer baie ryk mense wat meer as genoeg kos het om te eet. Baie mense eet ook heeltemal te veel. Soms voel ons so afgeskeep as ons nie baie het nie, want ons dink dat geluk afhang van hoe baie en hoe lekker mens kan eet. Die Bybel stel ons gerus en sê dat ons geluk nie net afhang van hoe baie ons het om te eet nie. Daar is mense wat net 'n droë stukkie brood het om te eet en tog is hulle in 'n baie gelukkige gesin, dalk meer gelukkig as mense met baie kos. Ons hoef nie ryk te wees om tevrede mense te wees nie. As ons die Here in ons harte het, is ons ryk. Dan weet ons God sal altyd gee wat ons nodig het. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, dankie dat ek elke dag iets het om te eet. Sorg asseblief ook vir mense wat minder het. Amen.